Almal, baie welkom by my kanaal. Ons is nou in die helfte van die winter en alles is grys en koud buite. So ek het besluit om vir julle 'n helder en vrolike grimeervoorkoms te wys. Hierdie grimeervoorkoms sal pas by bruin oë, blou oë en groen oë. So bly net waar jy is. Ek hoop julle weet nou al by hierdie tyd hoe om glans in jou velsorg in te bring. Na my primer en my gesigolie gaan ek my onderlaag aanwend. Ek het redelik baie pigmentasie en gaan die onderlaag eerste op daardie areas aanwend. Met 'n lig en druk aksie gaan ek my borsel gebruik om seker te maak dat my onderlaag mooi sag vertoon. 'n Bietjie bronzer by my haarlyn, wangbeen en kante van my neus. En natuurlik 'n blosser wat ek effens versprei van my tempels na my wange. Dit is nou al 'n paar weke later en my wenkbroue is nog steeds getint en gelamineer. So ek gaan net 'n brow mascara gebruik om my haartjies te stileer. Nou vir die lekker gedeelte, die oë. Kom ons set eers ons ooglede met concealer om al daardie rooi aartjies te verbloem. Ek gaan 'n pink perske kleur reg oor my ooglid aanwend tot by die waai van my oë. Dit sal jou oë dadelik laat uitstaan. En onthou dat daar geen harde lyne mag wees nie. So blend dit mooi. Nou gaan ek 'n bruin oogskadukleur gebruik op die buitekantse hoekie van my oë. Ek druk die kleur op my ooglid en julle sal sien dat dit baie donker is. Maar moenie stres nie, dit is normaal. Daarna gaan ek my blending borsel vat en dit effens versag. Wanneer ek die donker kleur gebruik, probeer ek my oë oop hou sodat ek kan seker maak dat ek dit slegs op die buitekantse hoekie van my ooglid aanwend. Jy kan dan nou besluit hoe donker jy wil gaan. Moet net nie verder as die waai van jou oog beweeg nie. Voordat ons die oogskadu wegbêre, gaan ek met 'n klein borsel die pink perske kleur onder my oë aanwend. Die oogomlyner gaan ek aanwend slegs op die boonste ooglid, van die middel tot die einde. Jy kan 'n vloeibare oogomlyner, oogpotlood of oogskadu gebruik. As jy wel 'n oogpotlood gebruik, versag dit effens met 'n oorstokkie. 'n Laagie mascara bo en onder en natuurlik gaan ek valswimpers opsit om my oë verder oop te vertoon. Onthou dat hierdie valswimpers lank hou as jy dit oppas, so moenie dit weggooi na een keer se gebruik nie. My oë trek nou baie fokus, so ek gaan 'n ligte kleur op my lippe aanwend. Ons gaan iets met hierdie hare moet doen. Ek gebruik klein seksies en dra my hare om die krultang. Probeer altyd om jou hare weg te krul van jou gesig. Ek hou dit dan vir so 10 sekondes en dan laat val ek die krul. Dit is regtig so maklik en vinnig om jou hare te krul. Sodra jy jou hare klaar gekrul het, wag so 'n paar minute tot jou hare afkoel. Ek gaan my vingers gebruik sodat ek die krul kan losmaak en versprei. Net so, maklik, né? Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.